Die ander enetjie roep my, maar dan dink ek. Ek lag so. As ek in hom nou moet ek van die bal af in die watersloot gaan. Wie gaan my help? Ou liewe ouers. Maar wat? Nou sit ek weer en maak plannetjies. Ek sien kinders is bietjie lig in die broek. En hier is nie eens fris krisse hier rondom my nie. Maar ek wil roei. Maar jy hand sien hoe trap ek op hom en dan tuimel ek om. Maar ek wil in die water. Nou ja. Ek geniet my dagter leef. Ek gaan nou weer op die glybaan, maar my lyf is so seer. Ek weet nie wat is dit nie, is dit my ingeboude briekblokke? Want ek het so dekwart gekom voor ek in die waterpoel beland het. Toe sit ek vas, toe wil ek nie van ek het groot is nie, ek sê vir een van die dametjies, ek sê, wow, kyk hierdie girls wat hier afkom, hulle is seker 3-4 keer my gewig, my grootte. En kaal kom hulle af van die water in die poel en hier sit ek vas, lig in die broek. Sy sê, ja, maar die kinders is ook lig in die broek en hulle gaan af. Nou, ek weet nie wat se briekblokke het ek aan hierdie lyf wat my nie by verder afstoot nie. Nou sê ek, ja, nee, is reg, ek sal weer gaan. Ek sal maar die tou in my voet met vasmaak en die ander een wat afgaan met my saamtrek. Vir ingeval ek net wil vassit. Maar hoor die mensies, ek wil vir julle sê, dis awesome, hoor julle die natuur. Ek nou net kan iemand kry dat ek in hierdie klein groot skipie klim. En my net die water instoot. Maar hier is nou niemand nie. Wat gaan ek nou doen? En ek sien almal is lekker vol pensie geëet. So hulle oogies trek toe. So wanneer ek nou gaan nader stap, gaan hulle oë almal toe trek. Want dit klink mos na werk. Jy weet, as iemand op jou afkom, maak jy mos of jy slaap. Want jy wil nie werk nie. Maar nou ja, geniet dit saam met my. Ek geniet dit terdee. Hierdie tikkie natuur, dit sal seker my laaste tikkie natuur wees hier in Suid-Afrika. Maar ek gee nie om nie, want ek weet daar waar die Here my heen neem, gaan ek baie meer geniet. En rus en vrede en ek gaan net my vlerke sprei. Dankie Here vir hierdie geleentheid. Dis net awesome verby.